In die sneeu. Okay, daar is nou 'n bietjie hout hier vasgemaak om die voorkant op te tel. En my vriend het my sy GoPro kameraatjie geleen. Goeiemôre. Ek wil graag net vanmôre die boodskap met jou deel dat ongelukkig 10 uit 10 mense sterf. Almal sterf. Of hulle nou jonk sterf of hulle nou oud sterf. Die ongelukkige werklikheid van die realiteit is dat 10 uit 10 mense sterf. Nou dis die slegte nuus. Maar daar is goeie nuus. As jy sterf, kan jy hemel toe gaan en vir ewig tyd saam met die Here spandeer. Of as jy die Here in hierdie lewe verwerp, gaan jy ongelukkig hel toe gaan. Maar baie mense leef asof die ewigheid nie bestaan nie. Hulle leef net vir vandag, hulle leef net vir plesier, hulle leef net om hulle self gelukkig te probeer maak, sonder om 'n gedagte aan die Here te gee. En mense wat so leef, kan nie barmhartigheid van die Here verwag op die oordeelsdag nie. Wat ons moet doen is ons moet elke dag kies om aan die Here Jesus Christus getrou te wees. Kyk, om hemel toe te gaan, wat moet ons doen? Jesus het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur my. Die Bybel sê ook, dit is bestem vir die mens om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. So daar gaan nie 'n reïnkarnasie wees van 'n nimmer eindigende siklus van jy sterf as 'n mens en jy kom terug soos 'n padda nie. Jy gaan dood en jy staan voor die Here. En nou of jy hemel toe gaan gaan of jy hel toe gaan gaan, dit gaan bepaal word deur of jy die Here Jesus Christus in hierdie lewe aangeneem het en getrou gevolg het as jou Here, of as jy jou eie ding gedoen het, besluit het om jou eie idees uit te voer, jou eie kop te volg, jou eie lewe te lei sonder God. Baie mense sonder God of sy gebod. Maar selfs as jy 'n goeie mens is en probeer die 10 gebooie hou en kerk toe gaan en die Bybel lees, selfs as jy gedoop is, dit was nie jou sondes weg nie. Jy het 'n persoonlike ontmoeting met die Here Jesus Christus nodig. So asseblief, dit is 'n baie ernstige boodskap vandag. Dink asseblief bietjie daaroor, want nie een van ons weet wat môre gaan bring nie. Nie een van ons weet of ons môre wakker gaan word lewendig nie. 10 uit 10 mense sterf. So asseblief, dink 'n bietjie daarna. Mag die Here jou ryklik seën. Hier is nou vir jou 'n pragtige meer. Kyk, daar's toegevries. Maar ek dink die ys is 'n bietjie dun. Kyk, hierso sit. Jy kan sien die water is net onder die oppervlakte van die ys.